lewe. Nou, ons is so by week 3 van ons gesels oor ons missie en ons visie en ons waardes van die gemeente. Ek het begin van die jaar met jou gedeel dat ek het ervaar in my hart van einde laas jaar af dat die Here wil weer ons identiteit as gemeente vasmaak. Jy moet nie hier sit en wonder hoekom laat ons toe dat die Heilige Gees vloei tydens aanbidding nie. Hoekom nie? Of hoekom laat ons dit toe? Baie makkelijk, want 1 Korintiërs sê, wanneer jy by mekaar kom, dan het ene woord. Ene te taal, die ander ene te uitleg, ene te profesie, ene te lied, en die ander ene te woord. Jylle is met my. Sê bykie, amen man, jylle is dan nou so baie, wat jylle so stil. Dis wie ons is. Pinkster, geesvervuld. Elke een instrument in sy hand, deel van sy lichaam. So ek herinner jou weer, ons gemeente se visie is eenvoudig om 'n geesvervulde gemeente te wees wat verlore mense lei na geestelike volwassenheid. Ons missie is om deur ons dienswerk in die gemeente en in die gemeenskap sy liefde te demonstreer, groei te stimuleer. Julle sal hulle sien, hulle kom op hiervoor. Julle gaan hulle elke Sondag sien. Elke Sondag wil ek hê jy moet weet wie is ons. As jy daai vorm invul en sê ek wil graag 'n lidmaat wees van AGS Ecclesia, moet jy weet waarvoor staan ons en waantoe is ons op pad. En so ons het 7 waardes in die gemeente waar volgens ons leef en ek gaan met hulle deurgaan en wat die hart agter vanoggend weer eens is, ek wil jou terugvat skrif toe. Ek wil jou gaan wys in die woord, hoekom doen ons soos wat ons doen. En so die eerste waarde waar ons gaan praat is diensbaarheid. En so met die missie het ons 'n bietjie gepraat oor diensbaarheid. Kan julle onthou? 'N paar belangrike goed vir mekaar gesê. Julle kan onthou uit Johannes hoofstuk 13 uit, het ek vir julle gelees. Hy het gesê, so as ek die Here julle voete gewas het, wat dan? Dan behoort julle ook mekaar se voete te was. En so die standaard van diensbaarheid word deur Jesus Christus self vir my en vir jou gegee. So ek gaan nie baie tyd hierop spandeer nie, maar ek wil jou herinner in Markus hoofstuk 10, die seuns van Zebedee, Jakobus en Johannes, 2 prominente disippels, op die voorgrond. Jesus begin vir hulle vertel, hy moet sterf, hy moet gaan na sy koninkryk toe. Jakobus en Johannes kom met 'n versoek elk, hulle kom saam, hulle sê, so, kan ons asseblief van die linker en die regterhand sit, van die ander evangelie sê dat hulle ma het namens hulle kom vra. Maar dan antwoord hulle Jesus, dan antwoord Jesus hulle iets wat 'n beginsel moet wees in my en in jou hart. In Markus 10 vers 44 en 45 sê dit, hy sê, en elkeen wat onder julle eerste wil word, dis nou Jesus wat hulle antwoord op grond van hulle versoek, hulle versoek om aan sy linker en sy regterhand te sit, elkeen wat onder hulle eerste wil word, en miskien moet ek net gou hier stop, want ons is beter geleer in die Afrikaner kultuur, ons is geskool, om nie eerste te wil wees nie. Ons is baie nederig in ons kultuur, wel ten minste in die obvious goed. Kom, ek probeer net 'n voorbeeld gee. As ek nou sou vra, wie van julle wat hier sit, wil graag op die troon sit in die hemel? Jy weet, so, of kom ons sê dan nou, aan sy linker en aan sy regterhand. Ons sal heeltemal te beskeie wees, reg? Ons sal sê, nee, laat iemand anders te doen, want ons is geleer in ons kultuur om nederig te wees. Maar waarvan Jesus hier praat, is die meer subtiel, so 'n bietjie meer onder die lyn, daardie self wat so makkelijk opstaan, al sê ons dit nie noodwendig nie. En so ek weet dat ons nie meer vandag sal vra om in sy linker en sy regterhand te sit nie. Ons sal nie meer vandag sê ons wil eerste wees nie. So wat ek dit wil vertaal as, so as jy wil wen in die lewe, dis ons manier om te sê, as jy graag wil wen in die lewe, as jy graag wil voorkom in die lewe, ons gebruik daar die woorde, hier is Jesus raad vir jou, as jy moet almal se diensknegt wees, so wil jy voorkom, wil jy wen, volgens Jesus word almal se diensknegt, hy sê want, hoekom, wie maak van my en van jou 'n wenner, want die seun van die mens het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as die losprys vir baie. So hier is die beginsel, glo jy, dat dit is Jesus en sy koninkryk en sy beginsels, wat regtig van jou 'n wenner maak? As jou antwoord ja is, stiek met die basics. Die basics is, wees almal se diensknegt. Dis ons hart in die gemeente, dat nie een persoon
so voel hy die reg om gediend te word. Julle gesien, hier is nie stoele hiervoor nie. Kan julle daai dae onthou? Hulle het goed bedoel, maar daar is 'n rede hoekom nie stoele hiervoor is nie. Want niemand in hierdie gemeente word gedien nie. Ons is hier om te dien. Wanneer jy hier instap, hoop ek dat dit ook jou ingesteldheid sal wees. Glimlag vir iemand. Gaan groet iemand. Lei dalk so 'n bietjie weg van die soengroete af. Ek het gesien ons het 'n paar gevaarlike oomblikke gehad vanoggend. Maar wees maar vriendelik, dis ok om vriendelik te wees. Sommer net so tongenietjies. Diensbaarheid is ontsettend belangrik. Nou, diensbaarheid lei na 'n baie kosbare plek toe. 'n Baie, baie belangrike plek. En dit is eenheid. Nou, ons gaan hier 'n bietjie moet stilstaan, want hierdie is belangrik. Eenheid, eenheid, eenheid. Die van julle wat 'n paar winters, kan ek maar so praat, deel is van hierdie gemeente, dalk ook in ander gemeentes, dan sal jy weet dat eenheid is een van die eerste dinge wat aan die slag bly. 'N Gemeente, soos wat die vyand inkom en verwoesting probeer saai, is dit sy heel eerste strategie, is om onmin en tweedrag in 'n gemeente te saai. Om bietjie onderskeid te probeer tref. En die vyand, ek wil vir jou sê, as jy dink die duivel slaap, maak jy 'n baie, baie groot fout. Hy slaap nie oor jou lewe nie, en hy slaap nie oor hierdie gemeente nie. Hy slaap nie, hy's wakker, en hy soek 'n geleentheid. En so nou wat gebeur is, iemand vertel jou iets, hulle sal vir jou sê, o, het jy gehoor? Dan nie sê, sy hou nie van hoe jou das sit nie. Dink jy, jene, ek hoop nie, ons het 'n san, het ons 'n san nie, het ek, Ok, wil net seker maak. Maar dan wil ek vir jou sê, die vyand beplan dit haar fyn. Want jy sal dit nie glo nie, maar jy loop toe nou vir Sunny in die Pick n Pay raak. En sy groet jou nie eers nie. O, en dan weet jy, Sunny hou nie van jou das nie. En net dan, gebeur daar iets hier binne, wat daar nie hoort nie. En môre oor môre, sit Sunny voor jou in die kerk. En as jy soos, nee wat, ek gaan maar liewers by die huis gaan sit, want Sunny hou nie van my das nie. Dit is 'n stupid voorbeeld, want as ek die regte voorbeelde moet gebruik, gaan ek dalk op iemand se tone trap, en ek is nie lus daarvoor nie. Hier's my hart, hier's wat jy moet hoor, hier's wat jy moet weet, hier's die wag wat voor die deur moet staan, sodat ons ook eenheid in die gemeente sal hê. Kolossense 3:13 sê, wees geduldig met mekaar. Kerk, sal jy asseblief altyd onthou, dat daar was 'n dag in jou lewe wat jy ook nie gered was nie. Kan jy dit nog onthou? Kan jy nog onthou toe jy so verlore was? Kan jy nog onthou toe jy sonde gedoen het? Weet nie hoe lank terug is dit vir jou nie. Maar kan jy onthou toe jy nie is waar jy vandag is nie? Onthou, daar sit iemand langs jou wat ook daar is. En so, miskien is hulle nie so ingesteld oor jou. Miskien is die pastoor nie heeltemal so wakker oor jou nie. Wees geduldig met mekaar. Hy sê, en vergewe mekaar. As die een iets teen die ander het, soos die Here julle vergewe het, so moet julle mekaar ook vergewe. Kan jy weer sien, wie stel die standaard? So wie stel die standaard vir ons diensbaarheid? Jesus. Wie stel die standaard van ons vergifnis? Wie van julle het al ooit na Jesus toe gegaan en gesê, Vader, vergewe my, en hy het jou nie vergewe nie. Nooit. Hy vergewe ons. Hoeveel keer het jy al gesê, ek sal dit nooit weer doen nie, en dan doen jy dit so waar weer. Kan jy dit nog onthou? Was dit iemand langs jou, wat ook vir die Here gesê het, hulle sal dit nie weer doen nie. Maar vanweer die vervallendheid van ons mens wees, vanweer ons wandel saam met die Here. Kerk, ek wil hierdie beroep op jou doen. Ek wil vir jou sê, eenheid is belangrik. Die sleutel vir eenheid, wees geduldig met mekaar. Vergewe mekaar, hoe, soos die Here dit al. En sê, bo dit alles, asof ons nou nog meer as geduld, nog meer, daar is iets nog bo dit alles met julle mekaar. Oké.
daar is 'n opdrag in Godse woord. 'N duidelike opdrag, dat my en jou liefde vir mekaar tasbaar moet wees. Dan sê hy dit, hy sê, dit is die band wat julle tot die volmaakte eenheid saambind. So hier is die vraag, is daar nie eenheid nie? Goed, so waar is die liefde? Is daar nie liefde nie? Goed, so waar is die vergifnis? Is daar nie vergifnis nie? Goed, so waar is die geduld? Dit begin en dit loop saam. Kerk, kan ek een ding net sê, hier is my so belangrik. Ek wil hê dat jy moet weet. Ek hoop, daar is ook by jou 'n begeerte dat hierdie gemeente sy volle potensiaal sal bereik. Ons is nog nie daar nie, ek sê maar net. Ons het nog baie dinge wat ons vir die Here kan doen. Ek hoop dat daar is 'n begeerte in jou hart vir groot oomblikke saam met die Heilige Gees. Ek hoop jou hart brand vir dit. Ek hoop dat jy in hierdie gemeente is, omdat jy eendag wanneer jy voor die Here staan, alles hier op aarde beleef het wat jy moes beleef het. Ek wil hierdie stelling maak. Daar is eenheid, of daar is 'n seën wat gereserveer is vir 'n gemeente wat in eenheid wandel. Hoor gou mooi, daar is 'n seën wat gereserveer is vir 'n gemeente wat in eenheid wandel. Jy kan nie die heeltyd hierdie seën voorbid nie. Ons intercessors kan bid soveel soos hulle wil. Die musiekspan kan aan die brand wees soveel soos hulle wil. Die pastoor kan probeer. Ons kan hierdie kerk uitpak. As daar nie eenheid is nie, sal daar 'n seën wees, 'n mate van sy Heilige Gees wat ek en jy nooit sal beleef nie. So, deur goed in jou hart te koester teen iemand anderster, maak jy nie net skade aan jouself nie, jy is nie net ongehoorsaam aan die woord nie, jy ontneem die gemeente om sy potensiaal te bereik. Jy doen skade deur goed te koester wat daar nie hoort nie. Wandel in eenheid. Wees geduldig. Wees geduldig. Vergewe vinnig. Ek hoef vir jou sê, net in die 7 jaar wat ek hier is, moes ek al baie humble pie gaan eet. Ek moes. Want jy besef, die goed wat jy gedoen het, was dalk nie regverdig nie. Jy moet kan sê, jy is jammer. Wandel in eenheid. Hê baie lief. So die eerste ding, ek preek julle alweer baie stil vanmôre, die eerste ding wat, nog in my praktiese jaar, kom pastoor Kobus na my toe, sê vir my, as jy wil oorleef in die bediening, het jy net 2 goed nodig. Baie liefde en 'n dik vel. Kerk, mag ons geken word as gemeente vir hierdie 2 goed. Mag dit iets wees wat mense beleef as hulle jou groet. Jy is nie sensitief nie. Jy is nie oorsensitief nie. Jy neem nie aanstoot oor allerhande dingetjies nie. Mag hulle ervaar hoe lief is jy ook vir die mense om jou en vir jou Vader. Ekklesia. Sê in die psalms, ek dink is psalm 133 as ek het reg het. Sy God gebied sy seën waar daar eenheid is. Wil jy die seën van die Here beleef, ook in jou geestelike wandel, maak seker, jy wandel in eenheid. Ek gaan net eers die gemeenskap gesels, Wian, so kom, gaan net eers na die gemeenskap een toe, en dan gaan ons na die vryheid een. So die derde waarde in die gemeente is ook gemeenskap, en ek het ook iets hiervan gesê, toe ons gepraat het oor die visie. Hoekom doen ons wat ons doen? Waarom is die gemeenskap vir ons belangrik? Hoekom hanteer ons nie lidmate anderster as nie lidmate nie? Hoekom probeer ons nie 'n groep mense wees wat binnekant te fokus nie, maar eerder buitekant te fokus? Ek lees dit net weer vir jou, so ek gaan nie weer baie daaroor sê nie. Jy kan op YouTube, die preke is daar, laasweek sin is ook daar, maar Jesaja 58 sê dit. Hy sê, as jy jou wy aan die wat honger het, as jy voorsien in die behoeftes van die wat in nood is, sal die lig vir jou skyn wanneer dit donker is. Sal wat vir jou nag is, word soos 'n helder middag. Kerk, ons dien nie die gemeenskap
omdat ons niet weet hoe om nee te sê nie. Ons dien nie die gemeenskap, omdat ons niks beter het om te doen nie. Ons dien die gemeenskap, omdat hier iets hier binnen is. Omdat ons as leierskap van die gemeente glo, dat as daar nie meer een standerton is nie, dan is daar ook nie meer hier die gemeente nie, reg? As dit sou gebeur, dat allemaal van julle of oorplasings kry, of in die Vrystaat gaan boer, of dan ook Kaap toe trek, wat sal van ons gemeente word? Daarom bid ons vir ons regering. Daarom staan ons op teenoor dit wat reg is. Daarom help ons waar ons kan. Daarom ry ons patrollie wanneer dit nodig is. Daarom doen ons die goed wat ons doen. Ons wil graag die gemeenskap dien. Vir die beste van ons vermoë. En die gemeenskap is belangrik. As dit goed gaan met die gemeenskap, gaan dit ook goed met die gemeente. As ons voorsien in die behoeftigse nood, dan sal sy lig ook oor ons skyn. Ek dink dit is maklik genoeg om te verstaan. Ok, ek hoop julle is nou reg, die inleiding is verby. Ok. So maak vast jou safety belt, want die gaan ons. En ek gaan afsluit met hierdie een. Want in Johannes hoofstuk 8, die mees onlangste waarde van die gemeente, dit wat jy vir oggend beleef het tydens die aanbidding en wat die Here met ons gedeel het, die manier waarop ons het verpak, is die waarde van vryheid. Kerk, dit is die tragedie van die 20ste eeuw. Ek sê weer die tragedie van die 20ste eeuw. Dat ons ten spyte van die vryheid wat daar in Christus is, nie leef soos mense wat vry is nie. Hier behoort dit nie so te wees. Ons gemeente sal kampvegters wees. Ek sal aanhou om jou te herinner. En ek is nie skaam daaroor nie. Ek sal aanhou om by jou te pleit. Ek sal aanhou om jou te wys dat daar is 'n lewe en 'n lewe vol vryheid daar buite. Jy kan dit beleef. Jy kan weet hoe dit voel om op 'n Sondagoggend deur sy Heilige Gees gebruik te word om 'n woord vir die gemeente te bring. Hy wil dit ook vir jou hê. Jy kan weet hoe dit voel om genuine vry te wees. Vry van die bekommernis en die swaar dele van hierdie lewe. Vry van sonde en ongeregtigheid. Vry van moedeloosheid. Jy kan vryheid beleef. Jy kan weet hoe dit voel om regtig vry te wees in jou Vader. Om jou oë toe te maak. In die kar. Nie terwyl jy bestuur nie, reg? Okay. Terwyl iemand anders ter bestuur. In sy glorie net so te beleef. Is 'n anderste manier van leef. Is 'n anderste manier van leef as jy op jou plaas ry. En dinge lyk of wonderlik of baie sleg. Maak nie saakie, maar dat jy sy heerlikheid kan ervaar. Dat jy kan weet, dat jou pa het jou rug. En daar die plek is die plek van vryheid. Jy kan weet hoe voel dit, as die Here jou werksomstandighede daaronder uit die modder uithaal, en vir jou deurbraak bring. Jy kan weet hoe dit voel, dat die Here jou wysheid en insig gee om in jou huwelik te wees gelukkig en getroud. Dis vryheid. Weet jy hoe voel het om vry te wees van jou persoonlikheid? Is 'n goeie plek om te wees. Is 'n wonderlike plek om te wees, want ek is nie gebonde meer aan so gemaak en so laat staan nie. Nee, daar's 'n nuwe identiteit en hierdie identiteit is Christus en as Christus vergewe het, kan ek ook. Nou die prentjie wat ek wil hê jy moet vanoggend snap. Hoor gou, kan ek dit gou vir jou lees. Ek wil net hê dit moet in jou hart vas wees. Johannes 8:36. As die Seun julle dan vrygemaak het, dan sal julle waarlik vry wees. Ek is nie gebonde nie. Ek is nie vasgemaak aan enige iets behalwe aan Christus. Nie. Nou,
Ek gaan het ongelukkig moet beleef. Want ek kan hier voorstaan en jou van die wonderlikste lewe vertel wat daar in Christus is. Hier die lewe van vryheid. Maar as jy dit nie beleef nie, gaan jy nie weet nie. En so hier is hoe dit werk. Hier is wat ek wil hê jy moet sien. Dit begin alles met diensbaarheid. Want dis jou keuse. Hoor mooi, diensbaarheid is nie, hang nie af van jou omstandighede nie. Diensbaarheid hang nie af van die mense om jou nie. Diensbaarheid is 100% jou keuse. Jy sien wat dan gebeur is hier die diensbaarheid spoel om in eenheid. Hier die eenheid kweek iets binnen my en jou om ons gemeenskap te verander sodat ons ekonomie kan verander, sodat ons lewens kan verander. En daarmee saam leef ons in hierdie vryheid. Ag kerk, ek wil jou vertel, so Jesus praat met die fariseers hier so in Johannes 8, hierdie fariseers kom na Jesus toe en sê, Jesus sê vir hulle, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Weet jy hoe reageer hulle? Hulle sê, ons is die seuns van Abraham, gevestig in hulle kultuur, in hulle taal, in hulle nasie, sterk, die seuns van Abraham. Ons het nog vir niemand dienswerk gedoen nie. Hy sê helemaal die waarheid nie, hy vergeet bietjie van die dae van Egypte, maar goed, dit het nou daar gelaat. En Jesus sê, luister, julle mis die punt. Hy sê, ja, julle is reg, julle is seuns van Abraham. Hy sê, maar, as julle waarlik vry wil wees, gaan julle moet toelaat, dat die seun julle vry maak. Daar is nie een ompad nie, daar is nie een ander pad nie. Jou kultuur maak jou nie vry nie. Jou agtergrond maak jou nie vry nie. Jou status maak jou, is dit nie wonderlik nie? Jou geld kan jy nie vry maak nie. Vra die ouwe met baie geld. Dis nie, hulle is nie vry nie. Stap saam met 'n draaitjie, ek sê jou gaan wys. Niks in hierdie lewe sal jou vry maak. Behalwe die seun van die mens nie. Nou hier is my oproep op jou. Sal jy kies om te begin by die begin? Sal jy in die week wat voor lê hierdie diensbaarheid doelbewus beoefen? Mag jy gereeld vir die Here vra, Here, dit wat ek doen, hoe ek redeneer, is ek diensbaar? Is ek diensbaar teenoor die mense om my? Is ek so diensbaar soos wat ek veronderstel is om te wees? Want as jy dit snap, as jy daar kan gaan, kan jy ook in eenheid begin wandel. Nie net in die gemeente nie, maar ook in jou familie en in jou gesin, jy kan daarmee ook die gemeenskap dien, jy kan daardeur genuine vry.